IFSA, prosperity in progress. Ons gesels vanoggend weer markte sake en dit met Frikkie van Loggenberg van IFSA. Frikkie, goeiemôre. Welkom. Môre, môre François. Nou ja, ek sien hier so hulle sê plaaslike markte bly druk vir rekordhoogtes. Die rand bly sterk. Is dit dalk 'n stilte voor die storm? Sê François, as jy nou mooi gaan kyk, die markte net so onder 100 000 punte wat rekordhoogtes is, soos jy sê, dit is regtig wonderlik. Rand by 17.50, raak so in die R17.50 en dis te midde van baie baie swak ekonomiese data en verskriklike politieke onrus wat huidiglik in Suid-Afrika gebeur. Nou gaan kyk jy, dis die kommoditeitspryse en die finansiële sektor en 'n paar van die ou groter aandele in Suid-Afrika wat daai pryse basies jaag. Nou, markte beweeg nooit in reguit lyne nie. So daar's 'n baie groter kans dat na die mark so lekker hoog is dat daar 'n regstelling gaan gebeur. Dis 'n baie groter kans. Nie te sê dit gaan nie, maar daar's 'n groter kans. So die geheim is om nie die storm te voorspel nie. Die geheim is om 'n strategie of 'n plan bymekaar te kry wat die storm kan weerstaan en jou uiteindelik by jou doelwitte gaan uitkom. Nou ek weet jy, julle sê ook soos wat jy nou genoem het. Mens moet 'n strategie hê, mens moet beleggingsplanne hê en jy moet daarby bly. Wat bedoel jy daarmee? So as jy nou gaan kyk, jy word gebombardeer. As jy op sosiale media gaan kyk, dis baie baie vinnig om deur die media en deur die nuus opgevang te word. Daar's 'n derde wêreldoorlog op pad. Daar's so is sanksies, daar's so 'n klomp dinge wat realiteit is. Maar as jy deur 'n proses gegaan het om jou beleggingsstrategie uiteen te sit, te sien wat is jou behoefte, watter bateklasse gaan jou moet jy bymekaar sit om by jou beleggingsdoelwit uit te kom, het jy eintlik nie 'n bekommernis nie. Jy moet nie die dissipline hê om by jou plan basies te bly. Jy moet eintlik die vraag vra, nie, jy moet nie bekommerd wees, dat ek so sê, oor die geraas in die mark nie. Jy moet gaan kyk of jy 'n plan het wat reg is, wat goed gestruktureer is om by jou doelwit uit te kom. Frikkie, maar as dit kom by geld, is mense emosioneel. Dit is nou maar so. As jy vir my sê ek gaan geld verloor of ek dink ek gaan, nê, dan is daar onmiddellik emosies, nê, want ek wil mos nou nie. So hoe bestuur julle mense se emosies as dit kom by finansiële beplanning? François, presies dit. Die eerste ding is jy moet besef dat geld is emosioneel. Jy het hard gewerk vir jou geld, te mense wil nie foute maak nie. So 'n mens moet dit uit daai punt uit moet 'n mens dit baie saggies hanteer. Die tweede ding is wat jy moet doen, is jy moet baie gekompliseerde of ingewikkelde finansiële strategieë moet jy gaan verduidelik op 'n vlak en in terminologie dat mense verstaan en weet wat om te verwag. Boonbehalwe dit het ons al 25 jaar plus se ervaring met hierdie tipe van strategieë wat werk in die ding en ons kan al scenario's begin uitwys vir mense wat hulle kan sien wat gebeur in sekere situasies. As markte opgaan, gaan dit herstel ensovoorts en dit vat daai snaaksigheid of daai wat jy nie weet nie, haal dit uit die prentjie uit. Presies. Gee miskien vir ons 'n voorbeeld, Frikkie, van iemand wat, jy weet, as jy emosioneel is en 'n besluit neem oor jou finansiële beplanning. So ons het so 'n paar weke terug 'n werklik ware 'n regte voorbeeld gehad van in COVID toe die mark ewe skielik met 30% letterlik oornag wat dit geval het. So die mense het hulle self doodgeskrik. Hulle het nie ordentlike advies gehad nie. Hulle het hulle geld onttrek. So hulle het 30% minder gerealiseer. Sit die geld in die bank vir 3 jaar. So hulle het amper 3 tot 3,5 jaar gevat om net by hulle oorspronklike kapitaal te kom, in plaas van net om te bly by 'n strategie en nie emosioneel te reageer nie. Dis maklik gesê, maar ek weet nie wat altyd so maklik gedaan is nie, maar as jy 'n goeie finansiële adviseur het wat jou raad kan gee natuurlik, hoe maak mense kontak met julle, Frikkie, en julle onafhanklike finansiële adviseurs? Fransjo, baie maklik. Julle kan die woord kontak SMS na 48422 en ons sal reg staan om lekker met julle te kan gesels. Okay, dis maklik. 48422 is daardie SMS wat jy kan stuur vir Frikkie. Onthou om jou SMS te begin met die woord kontak en SMS kos R1.50 elk en BSV geld. Dit dan Frikkie van Loggenberg van IFSA vanoggend.